Welkom by vandag se lesing oor navorsingsmetodologieë. Ons sal begin deur te verstaan hoe om te bepaal of 'n hipotese geskik is vir jou studie. 'n Hipotese is geskik vir kwantitatiewe navorsing, waar die doel is om verwantskappe tussen veranderlikes te toets of om voorspellings te maak gebaseer op data. Voorspellende analise en teorietoetsing is sleutelareas waar hipoteses 'n deurslaggewende rol speel, wat help om bestaande teorieë te bekragtig of te weerlê. Nie alle navorsing vereis egter 'n hipotese nie. Verkennende navorsing verpoog om verskynsels te verstaan sonder vooraf bepaalde verwagtinge. Net so kwalitatiewe navorsing, wat fokus op die verstaan van ervarings en betekenisse, baat dikwels nie by 'n vooraf bepaalde hipotese nie. Induktiewe redenering, waar teorieë word ontwikkel uit waargenome data, begin ook nie tipies met 'n hipotese. Dit is belangrik om jou hipotese in lyn te bring met jou navorsingsvrae, om te verseker dat dit help om uitkomste effektief in kwantitatiewe studies te toets en te voorspel. Dankie vir jou aandag. Onthou, die toepaslikheid van 'n hipotese hang af van die aard en doelwitte van jou studie. Kies verstandig om jou navorsing te verbeter ontwerp.